Hallo, baie welkom by die volgende video van Onderwêreld. Julle weet seker dat die meeste onderwysers die een of ander sê ding het waarvoor hulle baie bekend is. En ek weet, julle sal dit dalk nou nie herken as matrieks nie, maar volgende jaar gaan julle seker hierdie onderwysers en hulle sê goed baie mis wanneer julle begin werk of dalk universiteit toe gaan. Nou toe ek op skool was, was daar ook 'n onderwyser met so 'n sê ding. Hy sou gewoon voor in die klas gestaan het met die pak gemerkte toetse en dan kyk hy ons so die een na die ander uit en voordat hy die toetse uitdeel dan sê hy en terwyl die musiek so saggies speel en dan begin hy die toetse uitdeel en dan weet jy nou is die groot moeilikheid. Nou ek wil vandag ook sommer sê en terwyl die musiek so saggies speel. Maar as gelukkig nie moeilikheid nie, maar ons gaan oor 'n baie belangrike onderwerp selfs vandag. Vandag is dit die beurt van karakters en karakterisering. Wanneer ons oor karakters gesels, moet ons beslis by die hoofkarakters begin. Dit is natuurlik Greg Owen en Eckhart Wilkin. Nou voor ek te veel van hulle sê nou, hou 'n gedagte dat hierdie bespreking inligting bevat wat die boek vir jou nogal kan bederf. So kyk eers na die video wanneer jy die boek klaar gelees het asseblief. Nou Greg Owen is die protagonis in die verhaal. Hy's in graad 12 in Lawson College, 'n skool in die Dani Drakensberge, 'n elite privaat seenskool. Die res van die jaar bly hy by sy ouers in Sandhurst, in hierdie massiewe huis, maar vir jaar gaan ons hom kry waar hy die meeste van sy tyd byvoorbeeld in die skool koshuis gaan oorbly. Da Vinci, heet Da Vinci. Nou, Greg is 'n skrander hoofseun van Lawson College. 'N goeie rugbyspeler. Hy speel vleuel vir die eerste span. Hy is ook baie gewild onder die ander leerders in die skool en jy sal kort sien hoe kinders na hom toe stroom en met hom geselsies wil maak en so aan. So hy's 'n baie gewilde ou, maar daar's iets wat aan hom verander is in sy lewe wanneer hy dan begin rekenaar skraak. En ons gaan sien dat hy dieper in die onderwêreld ingetrek word en dat sy persoonlikheid ook op 'n manier verander. Ons kom ook agter dat Greg nogal 'n rebelse streep het. Byvoorbeeld wanneer hy opstaan teen die skool se hoof, Doc Pienaar. Greg kom ook voor as 'n baie harde ou. Maar in sy private oomblikke sien ons dat daar hy een of ander emosionele knak het. Nou wat skrywers doen, is ons om 'n karakter te skep wat net goed is, is nie goed vir 'n boek nie. Karakters moet ook een of ander swakpunt hê. En dit is dan nou Greg se swakpunt onder andere, hierdie rebelse streep en hierdie emosionele knak wat hy so probeer wegsteek. Het ons nie maar almal een of ander iets wat ons nie wil hê die res van die wêreld moet weet nie. So dit is wat Greg se masker is wat hy dan dra. Greg is ook onder geweldige druk van sy pa en ons sal net 'n bietjie oor sy pa gesels. En dit is iets wat die lewe ook nogal vir hom baie moeilik maak. Op 'n stadium besef Greg dan ook dat hy waar hy eers gedink het dat hy koelvas was, besef hy dat hy eintlik maar baie breekbaar is. En dit sluit dan aan by hierdie hierdie ding wat hy so wegsteek, hierdie emosionele binnekant van hom wat eintlik maar op 'n manier ook bloot menslik is. Die tweede karakter waaroor ons moet gesels is ook 'n hoofkarakter. Hy's die antagonis in die verhaal, Eckhart Wilkin. Nou, 'n klein geheimpie. Ek het dit baie geniet om Eckhart se karakter te skryf. Ek delf graag in die donker siege van sekere karakters om agter te kom hoekom hulle optree soos hulle optree. So Eckhart is een van my gunstelinge in die boek. Nou, ons leer ken hom as 'n nuwe matriekleerder by Lawson College. Sy pa is blykbaar 'n industrialis, sy ma gee blykbaar Pilates klasse, maar teen die einde van die verhaal kom ons agter dat ons dit dalk met 'n knippie sout moet opneem. Tydens 'n ontgroeningsritueel gebeur daar iets tussen Eckhart en Greg. Wanneer Greg iets in Eckhart se oë sien wat hom herinner aan sy oorlede broer John Owen. En so ontstaan 'n hegte vriendskap tussen hierdie twee waar hulle aanvanklik kop gestamp het. Op 'n stadium erken Eckhart dan
dat hij een kyberkraker is. Hij geeft zelf zijn kyberkraker bijnaam, Echo. En onthou, die laatste karakter van Echo's naam is een nul, nie een O nie. Ons sal weer daarover gesels in een volgende video. Ons kom ook achter dat Eckhart nogal een wrang sin vir humor het. Dit skemer so plek deur. Wanneer Eckhart en Greg in gesprek tree, so let bietjie op na die gesprekke en kyk waar dit deurkom. Ons sien ook dat Eckhart nogal een mysterieuse persoon is. Ek het dit doelbewus so geskryf om sekere goed van jou die leser weg te steek, so dat die einde een groter verrassing kan wees. En natuurlijk word sy karakter meer mysterieus wanneer hy in donderdagoggend spoorloos verdwijn van Lawson College. En uiteindelik kom ons achter dan dat Eckhart bezig was met een groot wraakaanval op Greg en sy gesin. Dit so in kort Eckhart sy karakter. As ek my oos weer toemaak, kan ek die volgende karakter, jare nadat ek hom geskryf het, amper nog so voor my sien. Maar hy staan op die skoolse verhoog, die verhoogligte wat so blink op sy kaalkop, en dan vat hy die katheder so vas, en sy knekels word so wit, terwyl hy die leerders so die een na die ander aankyk. Ek praat natuurlik van niemand anders as Doc Pienaar nie. Die skoolhoof van Lawson College, hy het 'n doktersgraad in chemiese wetenskappe. Hierdie man is nogal baie selfvoldaan, en toch is hy geliefd onder die ouers en onder 'n klompie van die leerders. Maar hy is ook 'n gevreesde man. Sy taak blykbaar is om die sakeleiers van die toekoms te kweek. En hy self ook 'n sakeman en jaag private sakebelange na. Nou, Doc Pienaar is nie 'n man wat hou van teestand nie, en dan is daar 'n toneel op 'n rappieveld, waar Doc Pienaar koppe stamp met die skoolse hoofseun Greg. En hierdie vete tussen die twee word dan deurgevoer tot aan die einde, waar Doc Pienaar dan ook uiteindelik ontmasker word. Greg se pa. Nergens in die roman word sy naam genoem nie, hy word net aan ons bekend gestel as Greg se pa. Hy is die eienaar van 'n groot mediamaatskappy, Tarrant Media, maar ironies genoeg is hy 'n slegte kommunikeerder. Hy is 'n harde, ongenaakbare man, en nie eens die dood van sy eie seun kon dit verander het nie. En nou dat John Owen dood is, skuif hy sy versuur net op die tweede seun, Greg, en hy plaas nou geweldige druk op Greg om verder te presteer, om amper in sy oorlede broers se skoene te gaan loop. Twee goed dryf Greg se pa. Die een is geld en die ander is mag. Albei ook 'n vorm van 'n onderwêreld, die onderwêreld van geld en die onderwêreld van mag. En uiteindelik word Greg se pa dan ook ontmasker as deel van hierdie drie man stuk. Hy is die candlestick maker. As daar iemand in onderwêreld is vir wie ek verskriklike groot deernis het, is dit 'n karakter wat eintlik maar so in die agtergrond van die roman rond beweeg. Dit is niemand anders as Greg se ma, Rina Owen nie. Sy is hierdie sagte en weerlose vrou, sy staan in haar man se skadu, en sy lewe in vrees dat haar seun Greg Owen dalk ook mag soek onder sy pa se druk en dalk ook sy eie lewe sal neem. Nou, Rina is 'n vrou wat eintlik geen gebrek het. Sy bly in hierdie massiewe huis in Sandhurst, daar's huishulpe, maar eintlik is sy baie alleen. Sy gaan wel na vrouevergaderings toe, maar selfs daar het sy nie werklik vriende nie. Nou, ek sien nie vir Rina eintlik as 'n trofeevrou nie. Ek dink sy is werklik 'n beeldskone vrou nie, maar sy is nogal 'n raakvatter en iemand wat verskriklik lief is vir haar seun, en haar hele lewe wentel eintlik om haar seun Greg Owen. 'N Groot tragedie onderlê die gebeure in onderwêreld, en dit het te doen met Greg se geliefde broer John Owen. Nou, John was ook hoofseun van Lawson College. Hy was 'n sportheld, hy presteer in cricket en rugby onder andere. Die meisies was mal oor hom, en hy het hierdie uitgelate lewe gehad. Hy was baie lief vir adrenalien sportsoorte, en op 'n dag soek hy onder sy pa se geweldige druk om te presteer. John gaan drink 'n klompie pille
En hij sterft dan in die ambulance op pad naar die hospitaal toe. Nou, als daar een sinnetjie in onderwereld is, wat die verhouding tussen John en Greg amper die beste weergee vir ons, is het een sin in hoofstuk 32, gedenking, en dit is waar Greg in die gedenksaal van Lawson College staan, en hy kyk so na al die foto's van sy broer. Foto's waar hy sy hand triomfantelijk omhoog hou en ander leders om hom bondel en om gelukwens met die een of ander oorwinning. Al hierdie foto's staan daar so. Maar dan kom Greg tot die volgende gevolgtrekking. Daar is geen foto wat wys hoe broederskap deur die dood vlam. Geen foto van die ekstreem sport van verlang. Nog een nieuwe karakter is Thomas Jean, of TJ soos die kinders hom noem. Hy is een skaakspeler, nogal een strateeg. Sy oupa was die stichter van Lawson College, en dit is iets wat een belangrike rol speel, wanneer TJ uiteindelik vir Greg Owen verraai. Nicole is Greg se meisie. Hy is nie baie seker oor sy gevoelens vir haar nie, en hy kan nie regtig vir haar sê dat hy haar lief het nie. Daarom hou hy haar maar in 'n lyntjie. Greg vermoed onder andere dat Nicole hom dalk verneek terwyl hy in die Drakensberge is en sy daar aan die kant in Johannesburg. En Nicole is ook een meisie wat alles kry wat sy gewoonlik wil hê, en wanneer 'n groot musiekkonsert dan opkom en sy nie dit kan bywoon nie, dreig sy onder andere om iets aan haarself te gaan doen, soos sy dit stel. Heeltemal gevoelloos vir Greg en sy broer wat oorlede is en wat ook selfmoord gepleeg het. Cornelie Twala. Cornelie is Lawson College se onderhoofseun. Hy besef op 'n stadium dat daar probleem is met Greg. Greg kom nie al sy pligte na soos wat hy moet nie. Nou, ek dink dit is belangrik om te weet dat hierdie oneenigheid tussen twee karakters niks te doen het met rasisme nie. Dit gaan eerder daaroor dat daar 'n pligsversuim aan Greg se kant is. Ek reken dat Cornelie eintlik maar 'n tipe van 'n perfectionist is, en dit is hoekom dit hom so verskriklik pla. Cornelie dink ek sal 'n werklike leier in die toekoms wees. En Greg besef het eintlik baie laat eers dat Cornelie hom werklik waar wil help en dat sy bedoelings daarmee baie edel is. 'N laaste paar van die randkarakters wat jy in onderwêreld gaan kry, is mense soos inspekteur Nomvula Tsele. Sy is van die Bergwil polisiestasie, 'n eistervrou met 'n gemoedelike front. Ek dink sy is nie iemand wat jy sonder handskoene moet aanpak nie. Sy is nogal baie slim, praat perfekte Afrikaans. Haar kollega is sergeant Leon Botha. Hy speel ook graag kat en muis speletjies tydens die ondervragings. En dan is daar ander karakters soos Piet Anderson, die skoolse onderhoof, Bill Eden wat wiskunde gee, oom Ian die koshuisvader, Tom die skoolse opsigter en Joan Gibbs die sekretaresse van die skool. Net hierna gesels ons oor karakterisering. Het jy al gedink hoe boeke geskryf word? Dit is nogal 'n magiese proses, eintlik iets betowerend. Kom ek wys vir julle hoe onderwêreld destyds gelyk het. Dit was net 'n skoon bladsy. Daar was niks op geskryf, nie 'n enkele woord nie. Daar was nie 'n karakter nie, daar was nie 'n storie nie, dit was net 'n leë bladsy. Nou waar kom mens dan nou aan hierdie karakters vandaan? En hoe maak skrywers karakters sodat hulle uit die woorde styg en deel word van 'n storie? Nou vir onderwêreld het ek 'n sulke kaartjies gemaak soos hierdie. En jy kan dit nou nie lees daar nie, maar ek het 'n onderhoud gaan voer met die karakters. En hierdie ouetjie wat jy hierso sien, dit is hoe ek gedink het Eckhart Wilkin sou lyk. So ek het 'n onderhoud gevoer met Eckhart en vir hom sekere vrae gevra en hom amper toegelaat om in my kop die vrae te antwoord. Natuurlik het Greg ook ene
Hierso is hoe ik voorgesteld het Greg zou lijken. Hij heeft zo'n so beetje van een windgathouding, kan je zien. Maar met hom het ek ook een onderuit gevoer en uiteindelijk het ek so in hierdie karakters se koppe geklim. En vir elkeen van die karakters in onderwereld was daar destijds so'n kaartje gemaakt. En hierdie proces van karakters maak is wat ons noem karakterisering. Ek wil vir julle 5 tegnieke van karakterisering so kortliks verduidelik. Om van die ander te hoor, gaan kryf jou gerus hierdie boek, die studiewerkgids vir onderwêreld, wat ek saam met Dr. Riens Vosloo geskryf het, daar is ook 'n bietjie meer inligting rondom hierdie tegnieke. Nou die eerste ene is 'n direkte beskrywing van 'n karakter. Kom ek haal vir julle aan sommer uit onderwêreld. Sommer daar vroeg in die boek, ontmoet Greg Moss nou vir hierdie nuwe leerder by die skool, Eckhart Wilkin. En hier is 'n direkte beskrywing. So hy sê dadelik vir ons, direk vir ons, hoe lyk Eckhart? Ek sit net af na die trap toe, toe ek 'n vreemde gesig tussen die ander ouens raak sien. Donker kop, ongeskeer, strak gesig. Sy oë kyk 'n oomblik lank na my van onder sy donker wenkbraue. So sien jy, ons het sommer dadelik in 'n paar reels het ons 'n beskrywing gekry, 'n direkte beskrywing van Eckhart Wilkin. 'N tweede tegniek van karakterisering is handeling. Nou daar is ons 'n baie lekker voorbeeld in onderwêreld waar ons 'n karakter leer ken vir wie hy werklik is. En dit is die toneel waar TJ vir Greg verraai. En ons kom agter maar TJ se oupa was mos Lawson College se stigter gewees en hy gaan nie dat 'n kuberkraker hierdie plek ten gronde laat gaan. 'N derde manier van karakterisering is deur konflik en die karakter se optrede tydens daardie konflik. Kan jy dink aan 'n lekker toneel in die boek waar daar konflik was? Een wat ek dadelik onthou is waar Doc Pienaar en Greg die mekaar te staan kom of bietjie koppe stamp daar op die rugbyveld, né? En ons agterkom dat Greg eintlik 'n bietjie van 'n rebelse streep in hom het. Naamgewing is nog 'n manier waarop karakters uitgebeeld kan word en hier dink ek sommer nou dadelik aan ou Plank. Hy is mos die voorry rugby speler en die ou wat gereeld onder die invloed van Dagga is, so ek dink sy naam pas nogal by hom. In die klas kan jy besluit of 'n naam soos Echo dalk ook vir ons meer vertel van Eckhart en sy persoonlikheid. 'N vyfde karakteriseringstegniek is die bewussynstroomtegniek en dit is eintlik niks anderster as 'n karakter se denke nie. En ons sien baie voorbeelde daarvan in onderwêreld, byvoorbeeld wanneer Greg besig is met kuberkraking of wanneer hy te staan kom teen sekere van die onderwysers of die polisie en soaan en ons leer hom ken, ons leer sy binnewêreld ken deur sy denke en so weet ons ook meer van Greg as karakter. As jy van die ander karakteriseringstegnieke wil lees, gaan kyk gerus in die studiewerkgids vir onderwêreld. Ek wil hierdie video afsluit met 'n kort bespreking sommer oor buitestanders. Iets wat ek dink nogal belangrik is in onderwêreld en wat ook moontlik mag opduik in 'n eksamenvraag. Nou voor ek daarby kom, moet ek julle gou vertel wat met my gebeur het toe ek in graad 8 was. Vir pret het van die kinders in die graad 8 klas aan die einde van die jaar sertifikate uitgedeel wat hulle sommer self gemaak het. Een was vir byvoorbeeld vir die slimste kind in die klas, aanheen vir die beste sportheld, vir die mooiste meisie in die klas, en weet julle waarvoor was my sertifikaat? Myne was vir die stilste leerder in die klas, want ek het omtrent nooit 'n woord gesê nie. Ja, ek was verskriklik stil, en ek het eintlik maar dinge goed uitgekyk, en dalk het van daai ouens wat en meisies wat saam met my in die klas was uiteindelik in van my boeke beland. Hulle weet dit dalk net nie vandag nie. Nou skrywers moet seker op 'n manier bietjie buitestanders wees. En in onderwêreld is daar ook 'n buitestander. Ek dink nie jy gaan 'n sertifikaat nodig hê om te weet wie dit is nie.
Dus natuurlijk niemand anders nie as Eckhart. Eckhart is een baie goeie voorbeeld van een buitenstaander. Hij ziet die wereld anders dan ander mense en hij probeert sin maak van die chaos in sy leven. Nou, buitenstaanders is mense wat een vervreemdheid aan hulle het. Hulle is nogal sensitieve mense. Hulle vraag hulle self baie keer die vraag af, wat maak ik hier? Nee? Wat maak ik op aarde? Wat maak ik hier op in hierdie school? Hulle is ontwrigte mense. En toch vind Eckhart amper voor mijn nieuwe identiteit of een nieuwe ek, wanneer hy homself die bijnaam Eko gee. Maar dit is niet sy ware ek wat ons hier so dan sien nie. Eckhart is niet iemand wat baie graag communiceer nie, hy is niet communicatief, hy praat min en hy luister baie. Nee, net soos ek in die klas so geluister het en min gepraat het. Nou, ek gaan van nou eers ophou praat. Baie dankie dat jy geluister het en gekyk het na hierdie video. Volgende keer gesels ons verder. Mooi bly.